11 Oktober. Ons bly in Christus, die lewende wynstok. Los van Christus, 'n verdroogde tak. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Johannes 15 vers 6. Judas het geen verandering ondergaan nie en is nie in 'n lewende loot omgeskep deur met die ware wynstok verbind te wees nie. Hierdie droë stok het nie deel van die wynstok geword om 'n vrugbare lewende loot te word nie. Hy is aan die kaak gestel as die ingeënte loot wat nie vrugte gedra het nie. Die ingeënte loot wat nie vesel vir vesel, aar vir aar met die wynstok saamgegroei het en sy lewenssap ontvang het nie. Die droë los loot kan net met die onderstam een word as dit lewe en voeding van die lewende wynstok ontvang deur op die wynstok ingeënt te word, deur so nou moontlik daarmee verbind te word. Die loot hou vas aan die lewegewende wynstok totdat die lewe van die wynstok die lewe van die loot word en hy vrugte soos die van die wynstok dra. Ek is die wynstok, het Christus gesê, julle die lote. Die hegste band moontlik word hier voorgestel en die blaarlose loot op die lewenskragtige wynstok, en dit word 'n lewende tak wat sap en voeding van die wynstok ontvang. Veefsel op veefsel, aar op aar, klou die loot vas totdat dit bot en bloei en vrugte dra. Die droë loot stel die sondaar voor. Verenig met Christus word siel aan siel verbind. Die swakke en nietige aan die heilige en oneindige, en die mens word een met Christus. Deur met die lewende wynstok verbind te word, word die skynbare droë loot deel daarvan. Die siel, dood in oortredings en ongeregtigheid, moet 'n dergelike proses ondergaan. Net soos die entjie lewe ontvang as dit met die wynstok verenig is, so het die sondaar deel aan die goddelike natuur as hy met Christus verbind is. Die nietige mens word een met die oneindige God. As ons so verenig is, bly die woorde van Christus in ons en ons word nie deur 'n wispelturige gevoel beheer nie, maar deur 'n lewende, blywende beginsel.